It's in your fleece. Oh my god. Ek het vergeet van die dank. Kan ek vat hulle. Ja, go. Ek gaan nie alsie in die leer nie. Nee, kyk nou, dit's Ah, van 'n braai, nee, nee, die sous. Ah, sy dankie. Lief, wou nie. Nou was dit meer. Dis die idee. Brood. Wat is baas geraas? Wat is Remoer? Nee, dis verkeerd. Wat? Wat nie ek nog meer. Dis wife talk. Kyk, wag. Hy moet ook verloor. Okay, wag. Wat is 'n pispampoen? Dit sweet potato. Nee, watermelon.